Low carb soetrussie hoenderfilette. Jy het een kop kool nodig en dit gaan omtrent genoeg wees vir so 4 of 5 mense. Afhangende van hoe groot jou kop kool is, sny dit in skywe van so 1.5 cm dik. So dit moet lekker dik wees. En dan braai jy in 'n pan hoender. Ek het so 4 hoenderborsies hierso in wat ek gekerf het. So 2 koppies uie en 'n pan met mushrooms wat ek ingesit het om te braai. En terwyl dit karameliseer, gaan ek Kaapsmart se sweet chili sous vat en op my koolfilette sit, met kool wat ek net gesny het en ek het dit afgespoel natuurlik ook. En dan smeer jy dit net in sodat dit vir jou basies soos 'n pizza base covering gee. En hierdie gaan die smaak gee. Dit is baie baie lekker. Jy kan natuurlik ander sous ook gebruik wat low carb is as jy lus is, of dit net so los. Nou die hoender wat ek braai, het ek besluit om Crown National se Great Chicken Spice seasoning te gebruik en ek hou nogal daarvan, is my baie lekker. En dan braai die mushrooms. As ons klaar is, gaan dit die alles op mekaar pak soos 'n pizza en ons sit in hierdie air fryer indruk. Nou, hierdie air fryers is te koop. As jy nie een het nie, kan jy een by my kry. Hulle werk verskriklik lekker en help my met my gewigsverlies journey. 'n 6 liter een gaan jou R900 kos. Link is in my bio. Kyk hoe lekker lyk hierdie hoenderfilette al klaar. Volgende, sit waspapier in jou air fryer se basis. Dit gaan help met jou air fryer skoon te hou en met transfer van die koolsteak van die air fryer na die bord agterna. So dis baie baie belangrik. Jy kan cook and bake spray en dan steek hom net in die air fryer. En onthou om kaas oor te sit as jy lus is om kaas oor te sit. En dan gaan jy basies net start druk en dit gaan dis so maklik soos dit. Letterlik druk jy net start en jy druk pizza. En dan sal hom outomaties dan op 10 minute gooi en dan na die 10 minute gaan hy self afgaan, jy het nie eers nodig om daar te bekommerd te wees nie. Ek sal ook vir jou 'n bietjie langer warm hou. En daar is hy nou lekker, die kaas is gesmelt, die piet is suisig en oeg, my mond water al klaar. Dit lyk so lekker. So ek gaan nou letterlik met my een hand van die air fryer na die bord. Ek gaan net, al wat ek gaan doen is ek gaan net my waspapier hou vas en dan skuif, nou gaan ek hom afskuif van die waspapier af in my bord. Vir die wat nou nie 'n air fryer het nie, kan jy jou koolfilette bak op 190 grade vir omtrent 'n halfuur. Hou net dop dat dit brand nie. En agterna as jy lus, kan jy nog 'n bietjie sweet chili sous oorsit. En dan gaan jy.